Goeienaand allemaal en baie, baie welkom bij vanaandse erediens. Mens kan nou amper achterkom het woord somer of lente, nie met die sneeuw wat op die berge is nie, maar die feit dat het nou of my snaaks voel om vir julle goeienaand te sê, maar die lig stroom nog deur al die vensters. Baie, baie welkom. Dit is so lekker om julle hier in die gebou te hê. En ons sien uit om, hopelijk binnenkort, soos wat die getalle bezig is om te daal, net nog meer en meer mense saam in die gebouw te kan verwelkom. Ek wil ook baie welkom sê aan elkeen wat oor YouTube ingeskakel is vir vanaandse erediens, as ook aan elkeen wat op Instagram TV saam met ons hier is. Dit is vir ons 'n voorreg om so as geloofsgemeenskap te kan connect, en dat ons so saam kan wees, al is ons nie letterlik hier saam in die gebou nie, dat ons kan weet ons word deur ons liefde vir mekaar, wat God vir ons gee, aan mekaar gebind. My gebed is dat julle allemaal, hetsy jy hier in die kerk sit, by die huis, kyk saam met jou klein groep dalk in jou koshuiskamer ingeskakel is by die diens, dat jy 'n belewenis en 'n ontmoeting sal hê met die lewende Christus. En ek bid dat jy sal oop wees om hierdie ontmoeting te ontvang. Het sy dit is in die aanbidding saam met die band? Het sy dit is in die woorde van mekaar? En of dit is in die woord wat ons vanaand uit saam gaan lees? God wil graag jou opnuut ontmoet. Hy staan altyd met ope arms om jou te verwelkom. En ek bid dat vanaand vir jou ook so oomblik sal wees, waar jy toetree tot hierdie eintlik grote uitnodiging van God. Soos gewoonlik steek ek die Christuskers aan, julle is al gewoond aan dat ons dit elke Sondag doen. Ons hoef nie die kers eintlik apart aan te steek nie, want die kers kan eintlik ook heeltyd brand. Omdat die kers vir ons herinner aan 'n waarheid wat altyd vasstaan. Dis nie iets wat ons nou net weer vinnig hier aan doen om julle vinnig daaraan te herinner nie. Dis net vir ons 'n bevestiging dat Christus die lig is wat na die wêreld toe gekom het, dat hy reeds die dood oorwin het, alle boosheid waarmee ons te make sal kry, oorwin het, alle donkerte, buite ons, binne ons, dit wat ons ervaar, reeds verlig het. En wanneer ons hierdie kers sien, wanneer ek dit aansteek, herbevestig ons hierdie waarheid vir ons lewe. Kom ons word vir 'n oomblik saam stil. Maak ons spasies u blyplek. Maak ons tree, o Heer, u reis. Kom genadig na ons lewe. Lei ons paaie na u huis. Breek deur die grense en geheime. Kom na die plekke waar ons vrees. Waar ons donker is en sondig, sal u Heer ook daar kom wees. Amen. Ek groet julle vanaand in die naam van God Drie-enig, die Vader van die hemelligte, soos daar in Jakobus oor God die Vader geskryf word. In die naam van Jesus Christus, die lig vir die wêreld, soos ons nou net weer aan herinner is. En in die naam van die Heilige Gees, wat aanhou en aanhou om ons binneste te verlig. Amen. Ek wil julle uitnooi om nou op te staan en saam die Here te aanbid, want dit is vanuit aanbidding waaruit ons lewe in God voortvloei na ander. Julle is welkom te staan en saam met die band 'n paar songs te sing. Of yours.
Die rotse fundament
Heer, skryf in ons harte, dat ons dit nooit vergeet. Al pynig ons die smarte, al martel ons die leed. Die kruis van ons verlosse, sluit vergezichte op, en hen verbarde wereld, dit weer vaste hoop. Ja, hy leef stil, en hy is die rotse fondament. Hy is vast, hy is God, o ja, hy is. Ja, hy leef stil, en hy is die rotse fondament. Hy is vast, hy is God, o ja, hy is. Jesus, Jesus.
Here God, ons het U lief. Met alles in ons. Met ons al ons krag en al ons verstand. Here, ons het U lief. Here, dit wat U wil gee, wil ons ontvang. Dit wat U van ons vra, wil ons gaan doen. Maak ons oop om te ontvang wat U vanaand vir ons wil gee. Amen. Soos julle allemaal al hopelik teen hierdie tyd baie goed van bewus is, is ons besig met 'n reeks goeie genade uit die boek Efesiërs. En ons het nou al 'n redelike goeie end in hierdie brief van Paulus gevorder. Ons weet dat hy hierdie brief geskryf het aan die gemeente in Efese, maar dit was eintlik maar soos 'n omsendbrief van al die gemeentes in die omgewing wat hy geskryf het vanuit die tronk in Rome. Nou, ons weet nie of hy in 'n tronk, 'n letterlike tronk was en of hy in huisarrees daar was nie. Ons weet net dat wanneer hy so by die venster uitgekyk het, hy 10 teen 1 'n Romeinse soldaat in sy volle wapenrusting gesien het en ons neem aan dit om ook later inspireer wanneer ons uit Efesiërs 6 uit gaan julle sien, uit Efesiërs 6 uit lees, gaan julle sien hy skryf oor die wapenrusting van God en ons glo dis wat hy wat hom geïnspireer het. As hy daar by die venster van die tronk of van sy huis af uitkyk, dat hy hierdie Romeinse soldaat gesien het in sy wapenrusting. So as hy hierdie brief skryf, sê hy ook soos in Efesiërs 6 vers 20, ek is 'n gesant in boeie wat hierdie brief vir julle skryf. In hierdie brief verduidelik hy presies vir die nuwe gelowiges in Efese wie hulle nou is. Wie is hulle nou dat hulle vir Christus ontvang het in hulle lewe? En hy sê vir hulle, julle is almal, Jood en nie Jood, deur Christus tot kinders van God gemaak. Stefan van der Walt het dit so mooi verlede week vir ons elke keer bevestig terwyl hy gepreek het. Hy het gesê, ons is een liggaam onder een hoof verenig, naamlik Jesus Christus. Ons is die lewende kerk. Dis wat hy vir ons hier in die brief skryf. Nou in die gedeelte reg voor die een waarin ons vanaand gaan saam lees, is daar 'n afdeling wat voor hierdie ene dan nou staan. En in hierdie afdeling skryf Paulus vir die gelowiges
dat hierdie identiteit wat hulle nou in Christus het, directe implicaties vir hulle lewe het. Met alles wat hulle doen, moet hulle bewys dat hulle 'n intieme band het met die Here. Hier draai dan hierdie boodskap op 'n baie algemene manier oor. Hy sê in die gedeelte net voor hierdie een vanaand, dat om 'n Christen te wees, beteken om jou ou lewe soos ou klere uit te trek en om jou nuwe klere soos nuwe lewe soos nuwe klere aan te trek. Jy moet dus jou ou lewe, alles wat jy gedoen het voordat jy vir Christus geken het, laat staan en 'n nuwe lewe begin leef. Amper soos om na 'n goeie gym sessie jou ou sweterige klere uit te trek en dan te stort en 'n splinter nuwe pak of 'n aantrok aan te trek. Ek weet dit is nou amper huisdaan seisoen hier by julle, so julle sal goed weet wat dit beteken om jou ou klere uit te trek en dan vir die aand jou speakeries mooi pak en 'n blink mooi aantrok aan te trek. En natuurlik weet julle dat mens nie eintlik daarmee gaan wegkom om onder daai nuwe klere nog 'n leggings aan te hê waarmee jy gegym het of onder daai klere nog van jou ou sweterige T-hemde aan te hê nie, want uiteraard van die saak gaan ek weet nie hoe moeilik dit gaan lyk nie, maar jou date gaan definitief jou sê jy ryk nie so great nie. So heeltemal nuut en skoon. Niks van die ou lewe nie, 'n splinter nuwe lewe. Pragtig, soos wat Christus vir ons gegee het. Jy moet ten volle daardie nuwe uitrusting aantrek. Dit is die nuwe lewe in Christus. Een wat totaal anders, totaal nuut en totaal skoon is. Paulus skryf daar in vers 24: "Ja, trek die nuwe mens as kleed aan wat in ware geregtigheid en heiligheid in ooreenstemming met God geskep is." Dit is Paulus se algemene riglyn vir hierdie mense oor hulle nuwe identiteit. Hy stop egter nie net daar nie. Inteendeel, hy weet dat hierdie stelling dalk 'n bietjie algemeen is vir gelowiges om dadelik te weet presies wat hulle moet doen, en hy gaan verder om hierdie dan in detail te bespreek. Hy verduidelik dit aan hulle, hy pak hierdie gedagte uit. En dit is dan wat ons in vandag se gedeelte gaan saam lees. Hy bespreek in die fynere besonderhede wat dit presies beteken om hierdie nuwe klere aan te trek en hoe om daarin te gaan leef. Ons lees dit dan ook in die opskrif van hierdie gedeelte in die 2020 vertaling wat sê vermanings oor die alledaagse lewe. Of ons sou selfs eintlik ons eie opskrif kon maak wat sê hoe moet julle dan nou julle gewone dag tot dag lewe aanpak nou dat julle hierdie nuwe klere aangetrek het. En vir die antwoord en die fynere besonderhede gaan ons dan nou saam lees uit Efesiërs 4 vers 25 tot Efesiërs 5 vers 2. Ek begin by vers 25. Daarom vermy die leuen en praat elkeen die waarheid met sy naaste, want ons is lede van een liggaam. Word kwaad, maar moenie sondig nie. Laat die son nie ondergaan oor julle woede nie. Moenie vir die duiwel plek gee nie. Die een wat nog steel, moet nie meer steel nie. Hy moet eerder werk deur met sy eie hande te doen wat goed is, sodat hy iets het om vir die behoeftige te gee. Nie 'n enkele afbrekende woord moet uit julle mond uitkom nie. Dis interessant, die Grieks gebruik die woord sapros, wat sê eintlik wat direk vertaal kan word, moenie 'n vrot woord uit jou mond uitkom nie. Maar eerder 'n woord wat goed is vir die noodsaaklike opbou, sodat dit voordeel mag bring vir diegene wat dit hoor. En bedroef nie die Heilige Gees van God, deur wie jy met die oog op die dag van bevryding beseël is nie. Laat vaar alle bitterheid en woede en gramskap en geskreeu en gelaster, saam met elke vorm van kwaad. Wees goedgesind teenoor mekaar met innige meelewing, terwyl jy mekaar vergewe soos God in Christus julle ook vergewe het. Volg dan die voorbeeld van God as geliefde kinders en leef in liefde net soos Christus ons liefgehad het en homself ter wille van ons oorgegee het as 'n offergawe aan God, as 'n offerande met 'n aangename geur. Tot sover. Daar is 'n verskil tussen om nice te wees en om veranderd te wees. Tussen om goed en gaaf te probeer wees en om ten diepste 'n ander mens te wees. Wanneer ons 'n teks soos die een van vanaand lees, dink ek dit is die heel belangrikste ding om in gedagte te hou.
wat met die eerste oogopslag, as ons hierna kyk, is dit asof ons dadelijk een stel reels raak sien, een lys van mooie en goeie to-do's waaraan ons moet voldoen. En ons as mense, as ons het raak sien, is maar baie snaaks, wanneer ons so een lys, vooral in die Bybel sien. Vooral vir ons, soos ek is wat daarvan hou om lysies te maak en dit af te tik, dink ons moet dadelijk te werk gaan om hierdie lys wat vir ons gegee is af te handel. Ons moet dit reg kry. Ons wil amper dadelijk na een rat skuif waar ons harder gaan probeer om in hierdie nuwe week hierdie dinge te doen sodat ons net een nicer mens of nicer mense kan wees. Soos die waarvan daar dan gepraat word. Want gelowiges is mos nice mense. Die realiteit van hierdie reaksie, as ons so een lys raak sien, is egter dat om te probeer, baie keer die teenoorgestelde effek het. Dit verg vir ons konsentrasie, harde werk, dit put ons uit, en die oomblik wanneer ons 'n afdag het, wanneer ons die aand dalk min geslaap het, wanneer daar iets in ons persoonlike lewens aan ons knaag, dan is dit asof daar 'n oomblik is wat ons hierdie masker van nice probeer wees laat sak, en ons eintlik presies die teenoorgestelde doen as dit wat ons wil, dit wat ons onsself voorgeneem het om te doen toe ons die lys raak gesien het. Met die gevolg dat ons natuurlik dadelik sleg voel, of as jy nie dadelik sleg voel nie, as jy by die huis kom en terugdink oor die dag sleg voel, en ons self voorneem om hierdie keer harder te probeer, wat natuurlik net die hele kringloop weer aan die gang sit. Wanneer Paulus egter so 'n gedeelte in die brief skryf, is hy nie besig om in hierdie kringloop van ons te beweeg nie, hy is nie besig om dit aan die gang te sit nie. Inteendeel, Paulus ken die mens. Hy weet dat gelowiges tot meer geroep word as net om nice mense te probeer wees. Hy begin, en hy doen dit dan, hy sê dit dan vir ons, deur vandagse teksgedeelte te begin, met 'n woord wat menige predikante baie opgewonde maak. Wat hulle opgewonde maak wanneer hulle die teksvers sien, maar vooral wanneer hulle die eerste woordjie van die teks wat ons vanaand saam gelees het raak sien. Die woordjie dieu, of dan in Afrikaans daarom. Dit lyk ook vir my, nadat ek 'n kreatiwiteitsvergadering gehad het met die studente Dinsdag, dat hierdie opgewondenheid van dominees oor woorde lyk my 'n bron is van baie WhatsApp video's en memes wat spot met hierdie eindste reaksie wat dominees het as hulle daai woordjie raak sien. En Cornel het na kreatiwiteitsvergadering vir my die volgende video aangestuur oor hierdie woord en ek speel dit graag vir julle. Hold on. I love it when I see a therefore, because it reminds me to ask myself, what's the therefore there for? Who put the therefore there? Therefore what? Therefore who? Therefore why? It's there for a reason, and we need to find it. We can think about it like this. There and for got married, and we need to know who their babies are in the text. Let's dive back in. Therefore, that's good stuff. Kom, dit is hoe ek voel oor die, oor daarom. It's good stuff. En ek begin dan sommer vanaand om die tekst te bespreek met die vraag wat hy nou net gevra het. What's the therefore? Hierdie klein woordjie, julle kan sien in Grieks is hy baie, baie klein, is die een ding wat geloof in Christus onderskei van alle ander bewegings van die dag, van alle ander godsdienste van die tyd. Geloof in Christus onderskei van enige ander reëls of regulasies wat ons by ander instansies moet nakom. Reëls en regulasies word gewoonlik vir ons gegee sodat ons dit moet nakom. Wanneer ons hierdie dinge by uitstek gehoorsaam, daarin uitblink, dan beloof dit eintlik aan ons dat ons goeie nagevolge sal kry. Ons sal 'n beter posisie verkry, ons sal erkenning kry, ons sal dalk selfs liefde ontvang as ons nie een keer misstap nie. Maar vir Paulus, met hierdie woordjie daarom, keer hy hierdie logika van die wêreld heeltemal op sy kop. Hy gebruik die woordjie om alles wat in die brief gesê is tot op hierdie stadium op te som, voordat hy die lys reëls aan ons gee. Hy sê dus, deur net daai een woordjie te gebruik,
Alles wat ek nou vir julle gaan sê, moet julle doen. Nie omdat julle dink julle gaan God se goedheid of God se liefde of God se goedgesindheid wen deur hierdie reël so goed na te kom nie. Nee. Julle kan nie hard werk om God se goedkeuring te kry nie. God het julle reeds lief. Hy het julle reeds deur Christus se werk tot een liggaam gebind. Dis wat ek letterlik 'n paar sinne terug vir julle gesê het. Julle het reeds 'n nuwe identiteit. Julle is die lewende kerk. Julle kan niks doen om hierdie posisie van julle te verbeter nie. Julle kan niks doen om hierdie posisie te verdien nie. Julle kan net deur soos volg, soos hierdie lys te leef. Dieper in hierdie identiteit wat reeds julle sin is, insak. Julle kan reeds dieper oor in hierdie waarheid insak wat oor julle gespreek is. En wanneer julle so leef, oefen julle dit in. Leef julle dit teenoor mekaar uit. Hierdie waarheid in hierdie paar verse maak nie van julle net nicer mense nie. Dit maak van julle veranderde mense. En hoe leef veranderde mense? Mense wat hulle ou klere uitgetrek het en die nuwe lewe van Christus aangetrek het. Hulle leef in hierdie identiteit in. As een liggaam wat onder een hoof Christus verenig is. En ek dink hierdie roeping tot eenheid is die sleutel wat ons gaan help om eintlik hierdie hele teksvers wat ons vanaand gelees het te verstaan. En om dit nie net te verstaan nie, maar om dit wat hier staan ter harte te neem. En dit nie net ter harte te neem nie, maar om dit wanneer ons hier uitgaan te gaan uitleef. Wanneer ons na elkeen van hierdie verse gaan kyk, sien ons dat die eenheid van die kerk, die eenheid van gelowiges elke keer die doelwit is van die teks. Ons begin dan by vers 25. Leens, byvoorbeeld. Onwaarhede. Dit waarteen Paulus waarsku. Bring konflik, bring pyn, bring divisie tot gevolg. Daarom praat ons die waarheid, want om hom hier aan te haal, ons is lede van dieselfde liggaam. En so kan ons die res van hierdie gedeelte van die hoofstuk deurwerk. Woede wat in ons binneste leef, wat nie aangespreek word nie. Waaroor om Paulus se mooi poëtiese woorde wat hy hier gebruik aan te haal, waaroor die son dan wel sak, verteer nie net onsself aan die binnekant nie, verteer ons naastes. Die wat steel in hierdie gedeelte word nie net aangesê om op te hou steel nie. Nee, hulle word gesê om deur harde werk goeie dinge te doen sodat hulle aan die armes iets het om te gee. Dis die hande wat geneem het, moet hande word wat gee. Hande wat bou aan die eenheid van die kerk, aan die eenheid van gelowiges. Woorde wat afbreek, moet woorde word wat genade sal skenk aan die wat luister. Verder is verbitterdheid, opvleentheid, 'n gevloek en geskellery, dit wat ons doen wat sleg is, alles deel van die dinge wat die teenoorgestelde doen as om die liggaam saam te voeg en op te bou. Ook Paulus se waarskuwing in vers 30, en ek hoop dit het julle ook opgeval, want by die eerste leser het my opgeval, het hier eintlik met eenheid te make. Hierdie vers verwys terug na Jesaja 63 vers 10, waar die Israeliete in die woestyn so opstandig geraak het en so gekla het teenoor God, dat hulle die Heilige Gees bedroef het, omdat hulle teen God se verlossingsplan van hulle lewe gewerk het. Wanneer ons nie hierdie dinge doen nie, wanneer ons afbreek en nie bou aan die eenheid nie, is ons besig om teen God se plan van eenheid te werk. Teen hierdie plan van een om as een liggaam te leef. En dan, aan die einde van hierdie gedeelte, na al die waarskuwings wat Paulus gee van die goed wat ons nie moet doen nie, gee dan 'n paar positiewe opdragte ook. Sê dan, daar is 'n paar goed wat ons wel moet doen. Hy sê daar, wees hartlik, goedgesind en hartlik teenoor mekaar. Vergewe mekaar soos God julle ook in Christus vergewe het. Omdat julle kinders van God is en hy julle lief het, moet julle sy voorbeeld volg. Lewe in liefde soos Christus ons ook lief gehad het en om ons ontwil sy lewe as offerande gegee het. Nou ook hierin sien ons dat aan die einde Paulus besig is om ons weer te herinner aan ons identiteit as kinders van God. As ons as mense wat eerste lief gehad is, wat eerste vergifnis ontvang het, voordat ons geroep word
om ons levens as simbool van hierdie waarheid te gaan uitleef. En nou dat ek die woord simbool gebruik het, wil ek nou amper weer opgewonde raak oor 'n woord in hierdie teks. Nou kan nie weer die video wys nie, dis nie weer die jou nie. Julle het sekerlik teen hierdie tyd al opgelet dat ek nog nie by vers 27 stilgestaan het nie. Dat ek nog niks gesê het oor Paulus se verwysing hier na die duivel nie. Wanneer ons na die Nuwe Testament gaan kyk, is daar twee terme wat gewoonlik gebruik word wanneer daar oor die duivel gepraat word. Die eerste een is die Griekse woord Satanas of Satan, soos wat dit in die Hebreeus ook staan in die Ou Testament, Satan, wat teestander beteken. En hierdie woord Satan is eintlik een wat die meeste in die Nuwe Testament gebruik word. Selfs Paulus gebruik hierdie woord verskriklik, wel nie verskriklik baie nie, maar wanneer hy oor die duivel skryf, is dit die woord wat hy verkies om te gebruik. Maar in vandag se teks gebruik hy nie Satanas nie. Hier is een van die min kere in die Nuwe Testament waar die woord diabolo vir die duivel gebruik word. Ek weet nie, toe ek op hoërskool was, ek weet nie of daar nog steeds so game is nie, het van die seuns in ons klas, die stoute seuns dink, wel ek het gedink dat was die stoute seuns, altyd so game gespeel, diabolo, of ek dink is diabolo, ek weet nie om dit precies uit te spreek nie, wys hoe soet was ek op 'n stadium. Het hulle dit gespeel, en daar was altyd so 'n duivelkie op daai prentjie ook. Soos ek weet nie, ons is by die kerk gewaarsku ook oor daai game met die prentjie van die duivel, maar in elk geval diabolo. Nou wat baie interessant is van diabolo, soos dit mense dit in Afrikaans sê, is dat dit reg teenoor die woord vir simbool staan. Bolo of balo is die Griekse woord vir gooi. En ek het dit al vir julle op 'n stadium geleer in lydenstyd, toe Thomas so sy vinger in Jesus se sy moes indruk, toe hulle daai woord balo gebruik. En die woord sim, vir sim bolon, sim beteken saam. Dis, as mens die woord simbool hoor, beteken het saamvoeg, tot 'n eenheid bring, saambring. En dit maak sin as mens byvoorbeeld aan 'n simbool dink, soos die een van Nike of Nike. Ons, as ons daarna kyk, sien nie net 'n regmerkie. Natuurlik met jou oë sien jy 'n regmerkie. As jy hierdie simbool van Nike sien, sien ons, bring dit 'n klomp dinge saam tot 'n eenheid. Ons sien atlete, ons sien deelnemers, ons sien die Olimpiese Spele, ons sien ons draftekkies, ons hoor die toeskouers skree, ons sien ons gunsteling sport, ons voel die sweet ons lyf afloop van die sport wat ons bespeel. Ons proe al 'n energiedrankie, en ons hoor al Nike se slagspreuk, wat julle goed ken. Just do it. Precies. Al hierdie dinge word saamgevoeg in die simbool van die regmerkie. Diabolos of diabolo het precies die teenoorgestelde implikasie. Nie om saam te voeg nie. Nie om tot eenheid te bring nie. Dia in Grieks beteken uitmekaar, weg van mekaar, om geskei te word. Dis nie saamvoeg of saamgooi nie, maar uit mekaar uittrek, verskeur, wegvat. Iets wat dus diabolies is, is iets wat veroorsaak dat mense van mekaar af weggeruk word. Dis iets wat eenheid vernietig, wat mense van mekaar af verwyder. Dis hoekom die duivel in hierdie teksvers vandag nie Satan of teestander genoem word nie, maar diabolo, want dit is wat die boosheid doen. Dit vervreem mense van mekaar. Dit skei gemeenskappe van mekaar. Dit vernietig eenheid. En ek dink veral in hierdie tye waarin ons nou leef, is die boosheid van oneenigheid tussen mense so duidelik te sien. Ons sien hoe mense, hoe gelowig is mekaar op sosiale media, veral op die OOW, moet dit net nooit gaan kyk nie, die comment section, omtrent vir en weer. Ons sien hoe ons vriende en ons familielede in debat met mekaar tree oor sake waar hulle sterk voel en mekaar platvee. Ons hoor dit in die manier waarop kerke van mekaar praat. Ons sien dit op die nuus waar haat en oorloë heeltyd dreig en eintlik al klaar weer begin om plaas te vind. En ons sien dit bloot in ons alledaagse lewens op kampus.
waar mense eensaam en vervreem van ander leef. Scheiding is boosheid. En Paulus weet dit. Dit is waarom hy hier na die duivel verwijs as diabolo. Want dit is die boosheid wat ons toelaat in ons gemeenskappe wanneer ons toegee aan woede, aan ons leens, aan ons verbitterdheid. Die boosheid van scheiding, van afbreek, van oneenigheid bring. Dit is waarom hy waarsku dat ons nie aan die duivel plek moet gee of vatkans moet gee nie. Die een wat oneenigheid en verwoesting tussen mense saai nie. Die vader van die leens, en ons het nou gehoor hoe leens ook implikaties het vir die eenheid van 'n gemeenskap. Nee, Paulus moedig ons aan om 'n lewe van eenheid, 'n lewe van liefde en genade te leef. 'N lewe in die voetspore en die voorbeeld van Jesus, waar daar heeltyd in al die klein klomp dingetjies wat ons sê en doen, saamgevoeg en saamgebou word. Tydens my preekvoorbereiding vir vanaand, het hierdie woorde van Paulus my herinner aan 'n fliek wat so 'n paar jaar gelede verskyn het in 2014, toe meeste van julle dalk laat laerskool was, vroeg hoërskool. 'N film wat die verhaal vertel het van Brian Wilson. Een van die lede van die band of die groep die Beach Boys. Nou ek weet nie of julle weet wie julle is nie, maar as jy uitstap gaan Google die liedjies Good Vibrations, Surf in USA, Wouldn't It Be Nice, California Girls, hulle het 'n klomp treffers. Hulle het dieselfde tyd opgetree as die Beatles en hulle het so eintlik al 'n rivalry tussen hulle gehad oor wie kan vinniger, beter en interessanter klanke maak. Nou die film waarna ek verwys is getiteld Love and Mercy, soos dit dan ook op die advertensieplakkaat lyk. Nou Brian Wilson, wat vanjaar al 79 jaar oud is, was die stigterslid en eintlik die genie agter al die Beach Boys se musiek. In die fliek sien ons self hoe hy by die studio opdaag met klomp huishoudelike items en interessante instrumente wat nog nooit opgeneem is vir popmusiek nie. En dan daar interessante klanke aan mekaar sit. Ek dink dit het selfs aanleiding gegee dat een van hulle albums se naam Pet Sounds is. En eintlik was hy dan die genius wat agter hulle sukses gestaan het. Maar ten spyte van sy professionele sukses en bekendheid, was sy persoonlike lewe 'n stryd. Hy het groot geword in 'n huis waar sy pa mishandel het. Hy het gesukkel met sy geestesgesondheid. Hy was verslaaf aan verskillende middels. Hy het auditiewe hallusinasies gekry wat beteken hy het stemme en geluide gehoor wat nie regtig bestaan het of wat nie regtig daar was nie. Hy het dikwels wisselvallig opgetree. Hy het later bankrot gespeel, was so oorgewig dat hy vir maande lank in die bed moes bly. En as gevolg van 'n hele paar senuweeëninstortings is hy 'n hele aantal keer gehospitaliseer. Hy het ook 'n terapeut gehad wat later, soos Britney se pa wat haar goed nou so beheer, haar geld en alles beheer, dieselfde gehad. Sy terapeut het ook as wettige voog sy finansies en later eintlik sy hele lewe vir hom georganiseer. Soos wat ek na hierdie film gekyk het, het ek telkens gewonder waar die titel van die film vandaan kom. Love and Mercy. Daar is immer so min liefde en genade in sy story en in sy lewe te sien. Die heel einde van die fliek, terwyl die krediete op die skerm verskyn, gee dan uiteindelik die oorsprong van die naam weg. En ek sê jammer as ek nou so 'n bietjie van 'n spoiler vir julle gaan weggee. Hier sien ons 'n opname van die regte Brian Wilson wat agter die klavier inskuif. Nie die akteur wat hom in die hele film tot hier vertolk het nie. En dan 'n lied begin sing. 'N lied wat hy in 1998 geskryf is met die naam Love and Mercy. Die lirieke van hierdie lied skets met elke vers 'n ander toneel waar hy die hartseer en eensaamheid van oneenigheid beskryf. Die hartseer van skeiding is in hierdie lied dan amper tasbaar, want in die eerste vers vertel hy van 'n filmteater waarin hy sit.
waar hy oorweldig word met die geweld in die wêreld. En hy skryf, hy sê, seems like we never win. In die tweede vers is hy alleen in sy kamer terwyl die nuus op die televisieskerm verskyn. En hy sê, a lot of people out there hurting. En in die laaste vers bevind hy homself in 'n kuierplek of in 'n kroeg, terwyl hy na die mense rondom hom kyk. En hy sê, oh, the loneliness in the world. It's just not fair. En tussen elkeen van hierdie tonele spreek hy 'n wens, 'n seën uit oor sy luisteraars. Tussen elkeen van die verse sing hy, love and mercy, liefde en genade. That's what we need tonight. Love and mercy to you and your friends tonight. Vir Wilson was die antwoord, die teenvoeter vir die eensaamheid, gebrokenheid, die hartseer en die oneenigheid in die wêreld waar hy homself bevind het, liefde en genade. En dalk sonder dat hy eers daarvan bewus is, echo dit presies die dinge waartoe Paulus gelowiges in hulle alledaagse lewe oproep. Tot liefde en goeie genade. Want dit is wat saamvoeg, wat een maak, wat heel maak, wat reg maak. Wanneer ons in liefde en genade teenoor mekaar leef, volg ons die voorbeeld van God, soos kinders die voorbeeld van hulle ouers volg. Vervul ons roeping en verdiep ons onsself in daardie identiteit wat God alreeds vir ons gegee het, as lede van een liggaam. Dit is noemenswaardig, dat gedurende die streng inperkings wat reg oor die wêreld verlede jaar ingestel is, die toe 77-jarige Brian Wilson, deur verskeie geselsprogramme, waaronder Stephen Colbert en die Rolling Stones geselsprogram wat aanlyn beskikbaar was, vir hom gevra het om hierdie einste lied vanuit sy huis op te neem en te speel. 'N lied wat se woorde deur byna elkeen van hierdie aanbieders beskryf is as woorde wat ons in 'n tyd en 'n plek soos hierdie so nodig het. En ons kyk saam na een van hierdie opnames. Hi, this is Brian Wilson, everyone. I just want you guys to know that we're all in this together. I was sitting in a crummy movie, my hands on my chin. The violence that I could feel like we never win. I'm a mercy, bitch, what you need tonight. So, het af met die woorde van die digter Wendell Berry wat in 2012 in sy bundel die volgende gedig gebed geskryf het. 'N gebed wat ons as geloofsgemeenskap van Kruiskerk in 'n tyd en 'n plek soos hierdie kan bid
om die boosheid, die diabolische boosheid van oneenigheid teen te staan. Ek lees dit saam. I know, Wendell Berry sê, I know that I have life only insofar as I have love. I have no love except it come from thee. Help me, please, to carry this candle against the wind. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons vanaand herinner kon word aan wie en wat ons is. Dat ons daaraan herinner kon word, dat ons u kinders is. Een identiteit wat nie vir een oomblik van ons af weggeneem kan word nie. Ek bid, Here, vanaand dat u ons sal help om hierdie identiteit uit te leef, wanneer ons hier uit die kerk uit gaan. Mag ons kerk wees buite hierdie mure. Mag ons liefde en genade gaan uitleef teenoor almal waarmee ons in kontak kom. Ek bid, Here, dat u ons die moed en die krag en die selfvertroue sal gee om in 'n wêreld waar ons so dikwels oorweldig word deur die boosheid van onenigheid, in hierdie wêreld liefde en genade aan ander sal bring. Help ons om hierdie brose vlam teen hierdie sterk wind in te dra. En mag ons weet dat u die lig is wat al hierdie duisternis kom verlig het en aanhou verlig. Seën ons in hierdie taak. En ek bid, Here, dat ons nooit hierdie dinge as lysies sal sien om die goedheid en die liefde te wen en te oor te win nie. Maar dat wanneer ons so leef, ons sal insak in ons identiteit as u kinders. Ek bid dit in die naam van Jesus Christus. Amen. Daar is nou geleentheid om die Here met julle dankoffers te dien. Die SnapScan kode gaan verskyn en ek dink jy gaan ook 'n mandjie rond te doen. Ek het enkele afkondigings om uit te lig. Die eerste een is dat daar koffie na kerk is. Julle weet al hoe Irene dit elke keer aankondig. So, maar ons koffie na kerk. Dan het ons groot groep samekoms Dinsdagoggend 7:00 in die Kaya. In persoon, dit sal wonderlik wees as jy daar kan wees. Ons bespreek 'n bietjie die preek, ons praat oor die teks van die week en as jy 'n klein groepleier is, is dit 'n wonderlike plek om so 'n bietjie inligting te kry en jouself so 'n bietjie te boost vir wanneer jy jou klein groep moet lei. So Dinsdagoggend 7:00 in die Kaya.
Dan het ek 'n baie baie lekker ding wat Irene ook al afgekondig het. En dit is dat julle so lank op julle kalenders die datum 1 van die 9de September moet vasmaak. Ons gaan 'n praise and worship hê die aand, maar ons gaan ook sommer so 'n bietjie gesels oor ons tema vir die eerstejaarskamp. En as jy baie graag 'n kampleier wil wees, ekstra dubbelsterretjies agter hierdie datum en as jy nie daar kan wees nie, ekstra dubbelsterretjies agter die idee dat jy kontak moet maak met ons, want hier op hierdie aand gaan ons 'n bietjie van ons tema reveal en gesels oor wat ons hart vir Kruiskerk is vir 2022 en ons wil julle uitnooi om dan sommer saam met ons te bid daardie aand en op einde kan julle nou al begin bid vir die rigting waarheen God Kruiskerk ook stuur in die jaar wat kom. Ons gaan in die oploop na die 9de, 'n gebedsweek hê, hier in Kruiskerk. Ons gaan 4 baie nice stasies hê, waar jy oor middagete en oor aandete hier kan verbykom, stil kan word. As jy 'n klein groep leier is, kan jy selfs jy 'n klein groep sessie hier so hou, of ten minste deurgaan, en dan buite saam bid. Ek wil uitnooi om dan van die maandag die 6de tot die woensdag die 8de, of oor middagete, oor aandete hier draai te kom maak. Die tye sal ons op Instagram deurgee en die dinsdagoggend se klein groep sessie sal ook hier of se groot groep sessie sal ook hier in die kerk wees. So onthou hierdie datums 6 tot 9 September. Ek wil dan ook elkeen uitnooi. Ons is al klaar besig met 'n kreatiewe groep wat gaan werk aan hierdie stasies, maar as jy baie graag wil deel wees van die stasies bou of sommer net aan die saam dink daaroor, wil ek jou uitnooi om die volgende QR-code te scan. Dit gaan jou vat na Instagram, ag, 'n WhatsApp groep toe, waar ons al die goed gaan deurgee. Ons gaan môre middag om 1:00 met 'n paar pizzas ontmoet om te gesels oor wat ons beplan vir volgende week. So, moenie net kom vir die pizzas nie. As jy op my groep is, dan gaan ek check dat jy bou ook. Anders as Paulus, moet jy werk hiervoor. So, dit is nie iets vir die identiteit nie. Okay. Maar scan daai groep. As jy nie op die groep kom nie, ek het actually nie gecheck nou of daai QR code werk nie. O, rookie error. Kom met na my toe na die tyd en ek sal jou add op die groep. Dan kan jy saam kom bou. Ons bou Vrydag van 5 tot 7 die aand. En dit is my afkondigings. Ek wil julle uitnooi om te staan en saam die Here se naam vir oulaas groot te maak met die lied Sy liefde is meer. Prys ons God. Hy het ons verlos. Christus ons redder, ons bring hom mee. Ons sonde is ontelbaar, Sy liefde is meer. Sy liefde onthou nie ons sonde en skuld, deur Sy genade en in Sy geduld, herskep Hy ons dagliks, word Hy kan nie. Ons sonde is ontelbaar, Sy liefde is meer. Geduldig bly wag vir elkeen wat wag, 'n Vader wat hanker om ons te kom haal, om al ons tekorte en wees te besweer. Ons sonde is ontelbaar, Sy liefde is meer. Prys ons God, Hy het ons verlos. Van liefde is aan ons bewus, Sy bloed die betaling, Sy lewe die prys, vir al ons oortredings, waar Hy pyn en seer. Ons sonde is ontelbaar, Sy liefde is meer. Hy is ons God. Ons sonde is ontelbaar, Sy liefde is meer.
sy offer terug kan betaal. Met daar sal ons nooit die koste verhaal. Alleen deur sy gees en sy werk leef ons weer. Ons sonde is ontelbaar, sy liefde is meer. Prijs ons God, hy het ons verlos. Christus ons redder, ons bring hom meer. Ons sonde is ontelbaar, sy liefde is meer. Prijs ons God, hy het ons. Ons bring hom meer, ons sonde is ontelbaar, sy liefde is meer. Ons sonde is ontelbaar, sy liefde is meer. Ons sonde is ontelbaar, sy liefde is meer. Ontvang die seën van die Here. Mag Christus wat met gewonde voete loop, die lewenspad saam met jou bewandel. Mag Christus wat met gewonde hande dien, jou hande uitstrek om ander te dra. Mag Christus wat liefhet met 'n gewonde hart, jou hart oopmaak om die wêreld lief te hê. Mag jy Christus in die mense rondom jou raak sien. En mag almal wie se pad met jou 'n kruis, Christus in jou sien. God, drie enig, die een wat aan jou liefde en genade skenk, sal by jou wees, nou en vir altyd. Amen.